Johannes 17 vers 9. Ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir die wat U my gegee het, omdat hulle aan U behoort. Ek bid nie vir die wêreld nie. Die rede dat Jesus hier nie vir die wêreld bid nie, is blooteenvoudig net dat geen vlees kan voor Vader verskyn en lewe nie. Selfs Moses, wat God se heerlikheid gesien het en 'n blink gelaat wat gestraal het met God se heerlikheid, het met tyd sy glans verloor. So die gebed wat Jesus nou vir ons wat tot wedergeboorte deur die Gees kom, na die triomf oor die dood en die opstanding en uitstorting van die Gees, is dat daardie heerlikheid van die Vader in ons nou deur sy Gees ons sal bekragtig van binne onsself. Hierdie dunamis krag van binne onsself, moet ons besef, is die rede waarom Jesus vir ons bid, sodat ons in alle omstandighede en in alle realms in Christus staande kan bly tot eer van Vader. Die wêreld beoefen die bevrediging van die begeerlikheid van die vlees. Die vlees se beloning is die dood. Jesus se volgelinge beoefen die begeerlikheid van die Gees in heerlikheid in Christus. Die beoefening van wandel in die Gees van Christus deur Jesus te volg is lewe.